Right, oké, ek het besluit ons nou maar om hierdie laaste twee sommetjies 8 en 9 net op 'n aparte videoetjie te doen. Ek gaan gou vir jou dit verduidelik. Oké. Linkerkant. Ek het tan gaan vervang as sin op kos. Ek gaan hom net so 'n bietjie vir ons weer inzoom. Ek het onmiddellik tan gaan verander as sin op kos. Oké. Nou het ek gesien my noemers is dieselfde, so bo die lyn het ek een min sin. Toe gesit ek letterlik my kwadraat bo en onder. So ek het 1 min sin kwadraat, ekskuus, ek sien daai tip x blink om bietjie. 1 minus sin x gekwadreer op cos kwadraat. Dis veronderstel om 'n theta te wees. Goed. En toe het ek 1 min sin theta en 1 min sin theta, want die kwadraat beteken ek skryf die hakies net eintlik half dubbeld. Cos kwadraat is 'n identiteit, die rede hoekom ek hom nie so gehou het nie is, kyk waar ek wil wees. Sien jy dit? Kyk waartoe ek wil gaan. So ek het 'n cos kwadraat verander as 1 min sin kwadraat. OK, dis mos 'n identiteit. Toe gaan vervang ek hom as 1 min sin en 1 plus sin. Daai is eintlik mos maar 'n verskil van twee vierkante. Aha, sien jy dit raak? 1 min x, 1 plus x. Is jy reg? Toe kanselleer my 1 min sin en my 1 min sin, bo die lyn het ek 1 min sin oor, onder die lyn het ek 1 plus sin oor, en dis presies wat ek wou gehad het. So toe is hy eintlik heel maklik, nê? Maar ek het 'n ander keer probeer om eers daai bymekaar, ag, om eers dit te ge-EBBL het, en dit was nag. So onmiddellik as jy tam sien, ek vervang hom altyd. Dit maak het baie vinniger en baie makliker. Kom ons kyk gou-gou hier na vraag 9. Daai is my linkerkant. Ek het kyk gou 'n bietjie wat se magic het ek hier gesien. Ons ken nou al om 1 te cos kwadraat plus sin kwadraat is 1. Maar ek kan ook 1 vervang met cos kwadraat plus sin kwadraat. OK. En toe gaan skryf ek daai cos kwadraat aan die agterkant. So kyk wat gebeur toe. Nou het ek die sin kwadraat plus die 2 sin cos plus die cos kwadraat. En daai is 'n faktorisering op sy eie. Kom ons skryf hom so, x kwadraat plus 2xy plus y kwadraat. Daai, as ek hom gaan faktoriseer, julle liewe faktorisering woord, is x plus y en x plus y. Right? So met ander woorde, ek het x plus y en x plus y. Nou kanselleer daai wat oorbly is die regterkant. Kyk baie uit na 1, vir al as hy loop saam met 2 sin x cos x. Daai, jy dit is soos braaibroodjie saam met 'n braaivleis. Nê, nou het ek julle almal se aandag, hè? Nou luister julle mooi. Fanie, as jy nou by, nou dat ek gepraat het van braaibroodjies, ek weet jy like van braai. OK? So 1 plus 2 sin x cos x. As jy gesien het daar's 'n 1 en 'n 2 sin x cos x, daai is jou middelterm. As jy daai twee saam sien, gaan jy altyd 1 verander met cos kwadraat sin kwadraat. So gaan leer daai ding, gaan identifiseer hom. Identiteite gaan oor identifiseer. So gaan kyk dat jy daai twee raak sien want hulle gaan altyd so eindig. OK. Sterkte julle ouppies. Wat ek julle op die stadium mee wil aanmoedig, as jy nou vir al oefening 8, kyk, hierdie is amper die moeilikste deel van hierdie werk. As jy oefening 8 ergens verkeerd het, gaan doen hulle asseblief weer. Kyk die video, doen hom weer. As jy dit weer verkeerd het, kyk die video, doen dit weer. Dit is vir my ongelooflik belangrik dat jy hierdie oefening 8 goed kan regkry. Jy het die tyd, gebruik dit. Jy gaan hierdie in matriek net so kry. Alright. En dan word hy eintlik 'n matriek so bietjie moeiliker, maar as jy hierdie goeters kan verstaan, gaan dit vir jou verskriklik help in matriek. Gebruik hierdie geleentheid. Laat weet my as jy nie verstaan waar kom ek hier aan of hoekom het ek dit gedoen nie. OK, ons het nou hierdie tool om mekaar te kan help, maar jy moet dit gebruik. OK, sterkte.